Goeiemôre, Dr. Matwat praat. Ons kamp 1 Desember maand langs die see en 'n pragtige dag het somme in binne minute heeltemal ontaard in 'n hele fiasco. Ons het heerlik gekamp en die volgende oomblik toe steek daar 'n wind op van nêrens af nie en die golwe kom oor die see aangerol, groot hoë golwe en die volgende slaan die wind ons. Met die dat die wind ons slaan, ruk hy ons karavaan se tent heeltemal uitmekaar. Tweede dag wat hierdie tent staan, nuwe karavaan, nuwe tent, 2 dae uitmekaar. Oorkant ons staan 'n jong paartjie en met 'n tent en die volgende word daai tent ook heeltemal uitmekaar uitgeruk. Ewe so 15 minute het hierdie wind gewoed en nadat die wind toe nou gaan lê het, het die mense hulle skadeberekeninge goed gedoen en ons het toe nou als weer by mekaar gekry, maar die jong man oorkant ons, ek staan met hom in gesels en ek vra vir hom, nou wat maak jy? Hy sê, oom, ek is maar besig om op te pak. En ek vra nou, om watter rede sal jy nou oppak? Hy sê, ons het 'n hele jaar gespaar om te kom kamp. Ons het al ons geld vir die jaar hier ingesit om ons staanplek te betaal, om al ons kamptoerusting by mekaar te kry. Kyk, hier is niks. Van my kamptoerusting is in die see ingewaai, die tent is in flarde, daar is niks oor nie, net 'n bietjie raamwerk, en ons sal nie so kan kamp nie. En die jongman pak op, en is die einde van sy hele December vakantie, teleergesteld. Hy sê, oom, ek is so teleergesteld, ek kan nie glo dat dit met my gebeur nie. Nou vanoggend wil ek vir u sê, my Jesus sal jou nooit teleerstel nie, al gaan jy deur wat 'n krisis, deur wat 'n situasie, al lyk dinge hoe sleg vir jou, Jesus, die koning van konings, hy is die God, wat jou verseker nie sal teleerstel nie, hy sal jou deerdra, ter elke situasie, my God, vertrou my om, hy is nie een God wat teleerstel nie, mense kan, die natuur kan, maar Jesus, sal jy nooit teleerstel nie, herlewingsgroete.